Element nommer 5 van herlewing, en hiermee wil ek afsluit, daar's genade. Dit voel vir my baie keer dis die een ding wat ons kort in ons lewe. En ons gaan in die volgende paar weke kyk na Jona wat dit nie gehad het nie. Ons kort die Here se genade. Maar hier is die realiteit. Jesus wil genade deur jou verander wys. Hoor God se hart. Hoor God se hart in Jona 3 vers 10. Dit sê: "Toe God sien wat hulle doen en hoe hulle hulle bekeer van hulle verkeerde dade, het hy afgesien van die ramp wat hy gesê het hy sal oor hulle bring." Daar moet 'n ding in my hart vanoggend gebeur wat ek sê: Here, laat my na mense kyk soos Jesus na hulle kyk. Vanoggend moet ek eintlik deur die Heilige Gees, ek moet eintlik vanoggend vra dat die Heilige Gees my so in besit sal neem. Want julle, kom ek wees eerlik met julle, ek is kwaad. Ek is kwaad dat die Konstitusionele Hof Kiel de Boer goedgekeur het. Ek is kwaad daaroor. En ek het niks in my hart, in my vleeslike hart goed te sê oor die spesifieke politieke party wat daar. En as ek in my vlees toegee, dan sal ek daardie mense wil hel toe stuur. As ek sou bid uit my vlees uit, sal ek gesê het: Here, straf hulle. Straf hulle. Wanneer ek dink aan mense wat, ek weet nie hoe hulle soveel geld kry om in hulle banke weg te steek nie, maar wanneer ek dink aan hulle, dan wens ek so, hulle word gestraf en hulle word tronk toe gestuur. En dan dink ek aan God se hart en dan dink ek, ja, dis presies wat Jona gedoen het. Jona het gepreek, maar hy het so gehoop hulle bekeer nie. Hy het so gehoop die Here gaan hulle nog steeds straf. En ek moet my hart vanoggend ondersoek om te sê, aan wie behoort my hart? Behoort dit aan my vlees? Of behoort dit vanoggend aan die Heilige Gees? Want ouens, dis eintlik waar herlewing, dis die punt waar herlewing begin, waar ek sê, ek kyk na hierdie mense en die oes is groot, maar die arbeiders is min, en die bietjie arbeiders wat daar is, is so vasgevang in hulle eie vlees dat hulle nie God se genade kan wys of bid nie. En dat ek my hart sal verander en vanoggend sal sê: Here, kom maak my hart nuut deur die Gees. Kom gee my 'n hart wat sensitief is vir die Heilige Gees. Kom gee my 'n hart wat klop soos Jesus se hart klop. Here, kom gee my vanoggend. En hier's die ding wat ek vanoggend vir jou wil bid. Beteken, ek vra nie vanoggend van jou om uit te gaan en Bybels te versprei nie. Dalk lê die Here dit op jou hart, dalk is dit jou roeping, dan moet jy dit doen. Maar hier's wat ek vanoggend van jou vra is: doen iets. Daag op en kom doen iets. Die Here kan iets gebruik, maar as ek niks doen nie, kan die Here niks daarmee doen nie. Kom doen iets.